Goeiedag, baie dankie dat jy ingeskakel het by ons Bybelleesprogram. Ek wil sommer vroeg in hierdie boodskapie met die spreekwoordelike deur in die huis val met 'n vraagie. Daar waar jy vandag jouself bevind, hoe laat dit ook al is in die dag, het jy 'n wonderwerk nodig? Het jy 'n fisiese, geestelike, emosionele wonderwerk nodig in die omstandighede wat jy jouself ervaar? Smag jy miskien om 'n dieper, meer sinvolle verhouding te hê met ons koning Jesus, jou medemens, 'n geliefde, 'n vriend of 'n vriendin? Wel, my liewe toehoorder, dan is jy op presies die regte plek waar jy vandag moes wees vir hierdie boodskapie. Jy sien, dit is my voorreg om Jesaja 43 vers 19 vandag met jou te deel, waar God duidelik kom en vir jou en vir my 'n belofte gee dat dinge gaan verander. Daar gaan uitweg kom. Jy sien, hy sê in vers 19 van Jesaja 43, kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. En dan die deeltjie wat ek wil hê, dieselfde versie, maar net die tweede deeltjie van die versie, wat ek regtig wil hê, ons moet ons eie maak. Hy sê, ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere opspring. Jy sien, in woestyne is daar nie 'n pad nie. Dis net woestyn, dis net sand. En in die droë wêrelde gaan hy vir ons riviere laat opspring. Wat 'n wonderlike voorreg is dit om so 'n Abba Vader ons eie te mag noem. Iemand wat in die mees onmoontlikste omstandighede 'n pad kom maak vir my en vir jou. Riviere, onthou, riviere is water en water is lewe. So God die Vader wil vir my en vir jou lewe gee en lewe in oorvloed gee. Hy beloof dit hierso vir ons in Jesaja 43 vers 19. Ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere opspring. So, liewe toehoorder, jy sit dalk in 'n posisie waar jy smag na wonderwerk. Hier kom God die Vader en hy gee vir jou die antwoord. Ons sien dit al gebeur, dis so naby. Gryp hom vas. Vandag maak hom en maak hierdie skrif jou eie. Ek bid God se rykste seën toe vir jou waar jy en in watse omstandighede jy jouself ook al bevind.